Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. If your country and your people are under attack, you will do whatever it takes. Die huidige traject kan dit nie so voortgaan nie. Hulle is daar om die land te besteel. Geef me een voorbeeld van 'n minister wat nou 'n minister is wat aangekla is. Ek wil hê dat Suid-Afrika moet werk en dat almal moet 'n toekoms van geleentheid en veiligheid kry. Goeiemôre en baie welkom by Stroom op hier op Nuuspod in ons nuusbulletin vanoggend. President Cyril Ramaphosa vra vir die herlewing van die vredesproses tussen Israel en Palestina. Julius Malema lei vandag 'n optog na die Israeliese ambassade in Pretoria en in rugby Tom Curry van Engeland beskuldig Bongi Mbonambi van 'n rassistiese belediging. President Cyril Ramaphosa het 'n beroep op die internasionale gemeenskap gedoen om meer te doen om die herlewing van die vredesproses tussen Israel en Palestina moontlik te maak. Dis reeds 2 weke sedert Hamas se aanval op Israel waarin meer as 1400 mense dood is. Palestynse amptenare in Gaza sê meer as 4600 mense is sedertdien dood. Ramaphosa se woordvoerder Vincent Makwenya sê die president verwerp die eskalasie van die konflik deur diegene wat enige van die strydende partye bewapen. The president has called for the fighting to end. Israel must stop its siege and shelling of Gaza. Hamas must stop launching rockets into Israel. Hostages must be returned. And we must discourage any action that fuels this conflict and threatens to engulf the entire region. Intussen sal die EFF-leier Julius Malema vandag 'n optog na die Israeliese ambassade in Pretoria lei in solidariteit met die mense van Palestina. Die EFF sê dis tyd dat die wêreld besef die menseregte krisis in Palestina is nou op die punt van volksmoord en etniese suiwering. Die adjunkminister van Gesondheid, Sibongiseni Dlomo, word deur die polisie in die parlement se etiekkomitee ondersoek nadat 'n parlementêre personeellid hom van seksuele aanranding beskuldig het. Die 33-jarige manlike parlementêre personeellid beweer Dlomo het hom onbehoorlik betas voordat hy hom op sy bed in Kaapstad probeer vasdruk het. Die twee het glo vergader om die nasionale gesondheidsversekeringsskema te bespreek. Die Wes-Kaapse polisiewoordvoerder Andrei Trout het bevestig 'n saak van seksuele aanranding is by die Rondebos polisiekantoor aangemeld. Dlomo ontken die bewering. Die stad Tshwane sê die Tshwane en Areyeng busdienste sal vandag bedrywighede hervat. Die busdienste moes opgeskort word weens voortsleepende onwettige stakingsaksie deur munisipale werkers wat aan die Suid-Afrikaanse munisipale werkersunie behoort. Die burgemeesterskomitee lid vir paaie en vervoer, Katlego Matebe, sê die polisie sal die werksaamhede van die busdienste beskerm om die veiligheid van pendelaars en infrastruktuur te verseker. The city of Tshwane views the absence of a reliable public transport service due to the illegal strike actions as a criminal and selfish action against many of our commuters. It must further be made clear that anyone engaging in any acts of violence, threats, and intimidation against those that are committed to carry out their duties will be in contempt of court order. Die Engelse losvoorspeler Tom
Curry het die Springbok haker Bongi Mbonambi daarvan beskuldig dat hy hom rassisties beledig het tydens hul wêreldbeker halfeindstryd Saterdag aand in Parys. Volgens berigte het Curry tydens die wedstryd wat Suid-Afrika met 16-15 gewen het, die saak met skeieregter Ben O'Keefe geopper. Daar is geen bewyse van Mbonambi se beweerde belediging nie. Engeland het tot vandag tyd om die saak by Wêreld Rugby aan te meld. Die saak sal dan na die uitwysbeampte verwys word, wat dan op 'n tugverhoor kan besluit. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R19.02 teen die dollar, R20.14 teen die euro en R23.13 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $30.225 en 9 sent en die prys van goud is $1.966.51 per fyn ons. Brent olie verhandel teen $91.50 per vat. En ten slotte, die Wes-Kaapse Onderwysdepartement het 'n skepende inisiatief bekendgestel ter ondersteuning van die Onderwysbiblioteek en Inligtingsdiens. Die provinsiale LER vir onderwys, David Meyer, het tydens internasionale skoolbiblioteekmaand 'n poësie en plakkaatkompetisie aangekondig. Die kompetisie rondom die tema terug op dreef vir biblioteke bied aan leerders 'n geleentheid om R30.000 vir hulle skool te wen wat belê kan word in noodsaaklike biblioteekbronne. The theme explores the way the availability of library resources can help our learners to get back on track. Reading and writing is a crucial skill that must be mastered if our learners are to succeed in their school career and beyond. Having access to library resources at schools can make a real difference in improving learning outcomes. Entries close on Wednesday, the 13th of December, 2023. Dis die einde van ons oggend nuusbulletin. Goeiemôre, baie welkom hier by Stroom Op, is Nuuspod se daaglikse nuusbesprekingsprogram. Jy is baie welkom as jy ook nuut is hier by ons. Onthou asseblief, druk die subscribe knoppie. Ons soek subscribers. So wil ons uitbrei. Asseblief, so dis die belangrikste wat jy vir Nuuspod kan doen. En dan, as jy oortuig is daarvan, dat jy van Nuuspod se inhoud hou, asseblief onthou om dit ook te oorweeg om 'n betaalde lid te word. Teen R19.99 per maand. Nou het ek 'n vriendin wat my uittrap hierdie naweek, sy sê, maar jy kan nie laat die mense R19.99 betaal, en kry hulle niks nie, hulle moet iets kry. Ek sê, maar hulle kry vir my. Sy sê, nee, ons like jou, maar vir R19.99 soek ons ietsie ekstra. Nou sê ek van my, wat die hel, ek is nie die soort mens wat mense voortrek nie. Ek glo in 'n bietjie Jesus liefde, man, jy is almal gelyk, kom almal gelyk by die einddoel aan. Nee, sy dink, die mense wat inteken vir R19.99 'n maand, moet die voorreg kry om die live chats te kan doen, en die ander nie. Dis vir my so moeilik om so iets te doen, maar ek sal dit aan julle oorlaat. Julle moet daai gesprek verder voer. Hey, ken julle hierdie ene? Long way going to get my medicine. Sky's the autumn grey of a total rain. Piano from a window played. Gone tomorrow, gone yesterday. I found it in the street. At first I did not see. Lying at my feet, a trampled rose. Nou moet ek eens 'n stukkie kaptein se moer vat op daai
daai namaaksel, gepoogde namaaksel van Tom Waits weg te sluk, as hy en ook nie 'n suksesvolle poging om Tom Waits na te maak nie. Daar's 'n lekker ou slukkie, kaptein se moer. Ja, dis Trampled Rose vanoggend twice, nee? Twice they did it. Yes man, maar die cricket ouens, hulle was allemaal wit warm. Maar nou verstaan ek net nie, nee. Wat is dit wat maak dat die een oomblik verloor ons onbeholpe teen Nederland. En hier kom ons net 'n dag of 2 later. En ons vertrap, ons vermorsel daai Engelse. Hoe werk dit? Want die Proteas het verragtig waar, kyk man, hulle het daai Engelse vertrap, vermorsel, Trampled Rose. Maar ek verstaan dit nie, Miskien moet ek maar nie te veel vra nie, nee. Miskien moet ek nie te veel vra. Nou ja, my apologie aan Tom Waits vir die verwoesting van sy song Trampled Rose, maar ek kon dit net nie agterweë laat nie. Om daarom nou net ietsie daaroor te sê. Nee, ek weet ons het nou nie eintlik die Engelse vertrap op die rugbyveld nie. Dit is 'n gereformeerde oorwinning, man. Nie uit verdienste nie, maar enkel en alleen uit genade. Dis wat jy 'n gereformeerde oorwinning noem. Van die freaking hel weet. En soos Antoni daar sê, nee, yes, ou matta. Ek het verragtig waar nie gedink hulle gaan dit maak nie. Ek sit hier by my goeie vriende Doep en Paula hier langs aan. En Doep sê ons gaan verloor. Ek sê nog niks. Paula sê nee, ons gaan wen. Ek is nog so klein bietjie houe kan daai stingeltjie vas. Doep is naderend, hy gaan stort halfpad. En toe sy sterk op pad bed toe. En ek moet vir jou sê, hier teen die helfte van die tweede helfte, toe ek oortuig Doep is reg. Hierdie ouens gaan dit nie maak nie. Wat 'n teleurstelling. Maar jou vriendie waar, daar kom daai Andrei Pollard. Ek moet vir jou sê, ek het aanvanklik gedink, ek dink is een van die domste besluite wat hulle geneem het, vir 2 redes. Nie omdat ek nie gedink het hy kan dit maak nie, maar die tyd wat daar oor was. Want as hy sou miskop, dan sit 'n oor inskop van vooraf werk om tot by die doellyn te kom. Jy weet, so, dit kon andersom gewerk het, daai ding kon totally misgewees het en dan was dit Gunners. Maar die liewe Heer was met die Springbokke. Ek dink,
Ek dink dis omdat hulle nie guys in hulle span het nie. Luister man, ek terg net vir die ouens wat nou hulle boude saamtrek. Daar's mos hierdie storie van ou aardappel bakken, wat sê ons kry nie reën nie, want daar's te veel guys in die wêreld. So asseblief, ek terg net 'n bietjie, moet nou nie jou boude te styf saamtrek nie. Nee, die genade was inderdaad met ons gewees. Ek gaan dit nou, as Arnaldo hier is, gaan ons dit seker so 'n bietjie bespreek. So ek gaan nou nie te veel verder daarop ingaan nie. Maar hel, so brilliant, soos wat hulle verlede week was, so briljant sleg was hulle Saterdag aand. Maar nou sê die mense, ja, en ek sê dit ook nou, maar as 'n mens nou mooi gaan dink, en ek gaan dit nou verder met Arnaldo bespreek, dan kan 'n mens ook nie sê, shame die arme Engelse en die geluk is aan die kant van die springbokke. Daar's verseker 'n groot mate van geluk by betrokke. Maar daar is ook 'n ander kant wat ons dalk miskyk. Die Engelse het ten spyte van die feit dat hulle meer bal gedra het en meer teenwoordig in die wedstryd was, het hulle geen deurdringingsvermoë gehad nie. Wat hulle game natuurlik dan op 'n ander plek geplaas het. En dan kos dit baie guts en baie dissipline vir enige span om uit daai omstandighede uit kalm te bly en te sorg dat jy die wenpunte kom wat wil aanteken. So ek sal ook nou nie sommer net ons terg nou maar as ek sê dis 'n gereformeerde oorwinning, maar ek gooi dit ook nie situ weg as synde nie betekenisvol nie. Dit sê baie van 'n span se karakter om dit te kon gedoen het. Nietemin, kom ons gaan kyk, ek praat nou sportnuus. Wat sê Johan de Plooy alles oor die sport vanoggend? Goeiemôre, ek is Johan de Plooy en is tyd vir sportnuus. Die groot hoogtepunt van die sportnaweek is beslis die feit dat die Springbokke hulle plek bespreek het in die eindstryd van die rugby wêreldbeker waar hulle vir Nieu-Seeland gaan ontmoet. Handré Pollard het Engeland se harte gebreek met 'n 49-minuut strafskop 3 minute voor die einde van die wedstryd, wat Suid-Afrika 'n plek in die wêreldbeker eindstryd besorg het. Die Springbokke het die halfeindstryd op die Stade de France in Parys met 16-15 gewen. Afrigter Jacques Nienaber het die span geprys vir hulle vasberadenheid. The strength of this team is that they find a way, even if we don't play well, even if things aren't going our way, they find a way to get a result, and it took them probably 70 minutes to get into a position to get a foothold in the game. But the one thing, they just refused to give up and they fought to the end. So very, very proud of that. Dit was dubbele wêreldbeker sukses vir Suid-Afrika teen Engeland. Heinrich Klaasen het 'n briljante wêreldbeker 100-tal geslaan en Suid-Afrika gehelp om Engeland in Mumbai met 'n rekord 229 lopies te klop. Dit beteken die kampioene se verdediging van hulle titel wankel nou. Gister was die wêreldbeker gasheere Indië wat vir Nieu-Seeland en Dharamshala met 4 paaltjies verslaan het. Dit beteken hulle is nou na 5 wedstryde die enigste onoorwonde span. In motorsport is die nuut gekroonde triple Formule 1 wêreldkampioen Max Verstappen wat dit 'n driekens van oorwinnings in Texas gemaak het deur sy 50ste wedren te wen by die Amerikaanse Grand Prix. Intussen is dit Mercedes se Lewis Hamilton en Ferrari se Charles Leclerc wat albei gediskwalifiseer is. En ten slotte rugbynuus, dis die Verenigde Rugby Kampioenskap wat die naweek afgeskop het. Die Bulls het vir die Chenechley Scarlets pak slag gegee met 63-21. Munster klop die Sharks met 34-21 en die Stormers het 'n hoë telling wedstryd teen die Lions gewen met 35-33. En dis jou maandagooggend sportnuus.
Johan de Plooi met die sportnuus daar, baie dankie. Dankie, Johan. Ek sien is iemand wat sê, ja, die Engelse het ons oorheers. En ek weet my vriend Doep het ook so gesê. Maar ek weet nie of ek het regtig oorheers noem nie. Oorheers is dalk 'n bietjie sterk. Want as hulle oorheers het, dan het hulle baie meer reg gekry, is my mening. Dat ons swak gespeel het, dis waar. Maar dat Engeland ons oorheers het, ek dink nie dis heeltemal waar nie. Anders sou hulle bo oor ons gehardloop het. They didn't do that. Ek het nooit ooit in die hele game die gevoel gekry, Engeland gaan op een of ander stadium met hierdie ding weggehardloop nie. Wat nooit vir my dan die idee gegee het, dat ons oorheers word nie. Ons het onsself aan bande gelê, is my opinie daaroor. Maar wag vir ons braaivleiskenner, ons braaivleis rugby kenner, Arnaldo. Dan gesels ons nou verder daaroor. Ek gaan vinnig kyk na landbou nuus. Hou vas net hierna, dan gesels ons landbou nuus. Eksekuteurs vir Boedels en testamente, hulle doen dit vir jou in Afrikaans. En as jy nog gou spring, dan jy nog 7 dae waarin jy 'n gratis testament kan kry in hierdie maand. Afrikaans. David Botha, hulle, gaan praat met hulle. Hulle is die mense wat jou kan help. Jy moenie hierdie wêreld verlaat sonder 'n testament nie. Ek praat met baie prokureurs daaroor en hulle sê dis 'n vreeslike ding om die wêreld sonder 'n testament te verlaat. Sorg dat jou testament op datum is, en as jy dit in Afrikaans gedoen wil hê, praat met die ouens by Eksekuteurs vir Boedels en testamente. Landbou nuus, voëlgriep, miljoene bevrugte eiers ingevoer vir Kersfees hoender. Jy gaan hierdie jaar 'n Kentucky hoender kry. Onthou julle Leon Schuster se fliek, wat is daai ding se naam, man? So, ek is 'n tibbenhoenetjie. So, ek wil Port Elizabeth toe gaan, asseblief. As jy nou jou hoender gaan oopmaak en jy check kom, en sê, ek is van New York. Ek ben ein Berliner, sal die ander hoender vir jou sê. Ja, die braaihoenderbedryf doen soveel stappe moontlik om die impak van die hoogs aansteeklike H7N6 voëlgriep stam in die noorde van die land teen te werk en te probeer sorg dat daar teen Kersfees genoeg hoendervleis op die winkelrakke behoort te wees. Isak Breitenbach, hoofbestuurder van die braaihoenderorganisasie van die Suid-Afrikaanse pluimvee vereniging, word meer as 53 miljoen bevrugte braaihoender-eiers word reeds ingevoer, met die eerstes wat op 10 Oktober in die land aangekom het en nog bestellings sal volg. Hy het Vrydag aan die Parlement se Portefeulje Komitee vir Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling gesê, daar kan aanstaande maand weens 'n tekort aan dagoudkykens 18,1% minder braaihoenders geslag word,
maar in Desember sal dit na raming 'n marginale 0,3% minder wees. Hulle sê die uniek Suid-Afrikaanse H7N6 stam het die braaihoender teelbedryf hard geslaan met meer as 2,5 miljoen van die hoenders. 30% van die nasionale trop wat uitgeslag moes word in Gauteng alleen, waar die stam verwoesting gesaai het, is 95% van alle teelmateriaal vir braaihoenders uitgeslag. As jy nou 'n hoendertjie daar van Londen afkry, dan maak hy dalk soos Ouen Farrell. So 'n heilige stukkie. Nou daai triomfantelike arrogansie van daai skop wat Geen Moody misgetas het. Dit was allemaal priceless om te sien. Daar kry jy hoender van Sydney af. Hey mate! Between the City box. Ja. Ek weet dit is tragies, is jammer vir die boere wat verloor, maar mense wat help ook nie, ons sit die hele tyd en huil daaroor nie. Dis die wêreld van besigheid, daar's droogtes en sterftes en hongersnood en ons taak is maar om die beste van dit alles te moet maak. So, ek probeer nie om disrespekvol teen die boere te wees wat geraak is deur die voëlgriep nie. Ons kyk maar sommer net so 'n bietjie anders ook na die ding. Graan SA wys sy topboere aan. Graan SA het op 'n luisterryke geleentheid in Pretoria sy voorste boere vir die jaar aangewys. Die organisasie in Syngenta se graanboer van die jaar is Pieter de Jager van Albertinia in die Wes-Kaap. Hy bedryf 'n gemengde boerdery bestaande uit saaiboerdery, koring, canola en lupine, aangeplante en natuurlike veiding, as ook 'n veevertakking met wolskape en vleisbeeste. Die jager maak gebruik van geen bewerkingspraktyke en is die afgelope 20 jaar reeds deel van die bestuur van die plaaslike landbouvereniging. Hy het gesê vandag is tegnologie die ruggraat van graanboerdery. Hy sê daarsonder sal dit nie vir hom moontlik wees om te kan boer nie. Dis jou landbou nuus hier op Stroom op. Ek kom net hierna terug. Gesels ons verder. Daar kom hy nou oor. Wag maar, hoekom klink ek sag hierso? Want ek is dood aan hierdie kant. Daar het ek die klank opgedraai, so ek behoort nou beter te klink.
Jy behoort beter te klink. Nee, tel hom so 'n bietjie op nader na jou mond toe. Pas op, moenie aan hom vat nie, hy sjok vanoggend. En hier sit ons breed in die skerm. Lyk my die skerm word groter want dit pas ons twee en jy. Regtig. Ons moet gewig verloor het want ons pas al hoe Ek wou jou net vra, is ek op die regterkant vandag? Moet ek van daai kant sit? Hoekom is ek op die regterkant? jy sit altyd daar. Sit ek altyd. Dis makliker vir my om oor te skuif hierdie kant toe. Nee, ek wil net weet want is daai kant blou, ek meen bruin is hierdie kant. Ek weet nie want ek sien nou my Abi. hy sê daai karry sê vir hom, nou is dit rassisties om te sê as ek op die regterkant van die tafel. Nou wil ek weet want hy het gesê dis die wit kant se bol. En ja, jy weet ek het gedog swart mense kan nie rassisties wees nie. Ja, vir my op die ander soos iemand vir my vanoggend gesê, dis lekker dat dit op die ander die skoen op die ander voet is nou. Want hulle gaan man, dit is nou ek het net gelag toe ek dit hoor. As daar nie games in die wêreldbeker is om ons minds te speel. Hulle probeer om rassiese games te speel, maar they will never get it right. Hulle kan dit nie reg kry nie. Daar is net een rassie. Daar is net een rassie. Nee, daar is en hy's nie rassisties nie. So, in elk geval, dit laat my dink oor onthou jy vir Pat Simcox? Yes, en ek sien hom dikwels op Facebook, het hy videoetjies wat hy opsit en so aan. What a beautiful soul, ja. So nou daai ou Darryl Hay was dit was die umpire wat Suid-Afrika die mees gehad het oor alle tye was Darryl Hay van Australië. Ja. En hy het altyd vir Darryl Cullinan uitgegee en alles, maar Pat was bowl en hy sê uit en die umpire sê nie uit nie en bowl weer how's that en hy's nie uit nie. Hy gaan na Darryl Hay toe en hy sê what will happen if I call you hy selfde woord wat ons praat. Toe sê Darryl vir Pat, nee, dan vat ons jou al jou pay weg, ons skors jou vir so 'n jaar of so tyd, jy kan mos nie vir 'n umpire dit sê nie. Hy bul weer, hy gooi hom af. Hy sê vir die ou, kom terug, want hy sê, how's it, hy sê, nie uit, hy sê, wat sal gebeur, as ek dink jy sê, what will happen if I think you? Toe sê Darryl, well, niks, want dis wat jy dink, hy bal weer, how's it, hy sê, reg, ek dink jy sê. Dit is ons eie Pat Simcox, hy was die beste, dit is 'n ware verhaal, genuine Pat Simcox, a legend of note. So, hoorie maar, waar hel, Saterdag aand? I must tell you, we had such a brilliant weekend the weekend before with rugby. Yes. Toe kry ons Vrydag aand New Zealand teen Argentinië. Ek meen, Chucky was by met my halftyd het hy gesê. Dit is 'n anticlimax, hè? Of note, completely anticlimax of note. Waar sien jy in 'n wêreldbeker semifinal 'n ou kry 'n geel kaart en hy's 16 of 17 minute oor. Hulle sê okay, come back on. Hy sê nee, ek gaan nou rus vir die final. Hy kom nie weer aan nie. Nee, julle het ons nou afgejaag. Ja, nou wil ek sien en ek meen dit was eintlik nog 'n rassie move, want nou wil hulle sien hoe sal hulle vaar teen 15 spelers. And Argentina just looked as if they were exactly the same. I don't know, shame. Ons moet definitief kyk na daai draw, want ons kant van die draw was so sterk en hulle kant van die draw was so weak. Ja, teen die Engelse, ek weet nie. I don't know if I wasn't impressed, but there was a lot of rain. I mean, the ball was slippery. I don't say a lot of rain, but the weather conditions were bad. Ja, maar 2 weke na ry met 1 punt. Was jy impressed met daai span Saterdag? Maar hoe het jy gesê toe ek Saterdag aand laat daar by jou instap? 1 point is as good as 40. Ja, dis wat ek sê. So, a win is a win, but ek was 'n bietjie daai game was nie. Luister, kom ons begin by die vraag oor okay, dis waar. Ons het swak gespeel. Ons het ons lynstaande opgeneek. Where were we? Ons was net nie daar met die lynstaande nie.
Maar die lyn staan is die laaste paar games. Ons praat van dit elke maandag, dan praat ons. Ja. You remember they were so deadly with the lineouts, and I mean that was scrumming and lineouts. And die laaste paar games is where have you ever heard of people taking the ball away from us in a lineout? And in die laaste paar games het dit gebeur. Kudos to the guys for winning, because you know what, listen, England came with a game plan. Yes. They came with a hell of a good game plan. Clive Woodward's, he hates us with a passion, but he even said, you know what, well done to us for actually just maintaining and winning the game at the end. Our defense must have been good because ja, maar dis nou waarby ek wil uitkom op die ou einde, nie. Voordat ons nou in die detail ingaan. Nou ons ou goeie buurman Doopie langsaan wat sê die Engelse het ons oorheers. Iemand wat hier sê die Engelse het ons oorheers. Ek is nie heeltemal daar nie. Ek wil tog sê it took something of some kind of character. Dit het 'n bepaalde karaktertrek van 'n span gevat om onder daai omstandighede en daai gemoedstoestand en daai amper verloor to come back and win the thing. Met ander woorde, dit is ook nie net heeltemal uit genade uit nie. Dit het karakter gekos. Dit was nie mooi nie, maar ons het 'n aanslag teengestaan en hulle was nooit in staat om ons te penetreer nie. What's the direct translation of oorheers? Demolished. Nee. Iemand gaan nou vir ons hier op die dinge sê, hou vas. Luister, ek het seker ek het vir Doep Saterdag aand gesê. The semi-finals of any tournament is nie I mean, we'll play England in 3 weeks or 4 weeks time and we'll give them a hiding, but a hiding of note, you understand? You cannot, in a semi-finals of any tournament, you get the FA Cup, you get any cup that's a tournament. As jy daar in die semi-finals toe kom jy met 'n hele different passie, 'n hele different mindset, jy wil net wen. Jy voel niks oor hoe jy dit gaan wen, hoe jy dit gaan doen. Ek meen, miskien het Monabi daai ding gebruik, maar dit is gedeel van die plan. Jy wil daai ander ou se brein. Ek het nog nooit, gaan dink mooi daaraan. Ons het nog nooit 'n mooi semi-final of 'n final regtig gesien. It's all about strategy. It's all about who wen ek hierdie game. Dominate is the word. They did dominate us. There I can say, if I get, now that I understand oorheers. Ek het gedink oorheers is dat hulle ingekom het in ons. They dominated a hell of a lot, but they never scored a try. So the domination wasn't that great, you understand? I mean, in rugby, we won that game with 1 try. That's how we won the game. Pollard is there to kick the points over, soos Farrell is, of wat ek al Farrell. Maar that's how we won the game, was a try. Tries win games. Ons het RJ Snyman, briljante try, verstaan jy? Daai Ox het aangekom en hy het die hele game verander. But that's why we bring on our ons sê dit nog elke maandag vir mekaar. That's why we have a team in total. Hulle is almal deel van die span, hulle speel almal hulle rol. Van die coach af, van die manager af. Ek meen, Libbok was op en Reinach was op. 31 minute to change hulle. I mean, you're not supposed to change before the second half, etc. Hulle het gesien, nee kerels, dit werk nie. Daar's iets wat mis vanaand. Hierdie plan wat ons gedink het. Dis nie te sê dat hy nie teen die All Blacks gaan speel, want die All Blacks speel Ja. Game. Ek ben, maar wat het ek gesê daai eerste maandag? Don't kick the Rottweiler. Don't touch that Rottweiler. If that Rottweiler is sleeping, don't kick it. The people kick the Rottweiler. Ireland kick the Rottweiler. Kyk hy span teen Argentinië. Ek meen, okay, ons sê, Argentina didn't play great. But they also came in there to win. Hulle het almal gehuil na die tyd. Hulle het net 'n pak slaag gekry. Hulle was totalbaar oorheens. Hulle het nou oorheers. Hulle was definitely. Luister jy maar, het jy nie lekker gekry? Ouen Farrell wat by tye sommer gelyk het of hy al klaar die wêreldbeker gewen het. Was wat hy te kere gegaan het, nê? En daai ou gesiggie na die tyd.
En toe hy besef hy beteterde het ou dit verloor, gesiggie. begin hy met sy players vloek en alles. Dis mos nie 'n kaptein wat so ding doen nie. Hierdie wêreldbeker, ek dink dit het 2 nommer 10s gedrop en dis ou Sexton van Ireland and now it's Farrell, nee. En dan nog 'n ding, we made it, we've played hell of a teams, man. In hierdie wêreldbeker and we're still in the final. We've played Scotland, we've played Ja. we've played France, En we've played England. Engeland moes dit nie. Engeland het 'n baie maklike roete tot hier gehad. Wales in Argentina en nee man, Ons is hulle eerste uitdaging gewees in die hele wêreldbeker. Ons het Rassie, ek dink hy het weggebly van All Blacks. Ek sê dit nog steeds en almal sê ek verkeerd. Maar hy het die regte call gemaak. Maar was dit sjoe. Daai kant is baie erger as Argentina was a walkover. Doesn't mean to say, and we all say this, but it's going to be a hell of a game on Saturday. Okay, kom ons nee, ons sal nou daar kom. Kom ons praat eers klaar oor Saterdag aand se game. Wie's die ouens wat vir jou uitgestaan het indien daar iemand is? Weer eens Dion Fourie. Ja, hy's 'n eyster. Weer eens, daai man het my baie beïndruk. Ox, when he came on, changed the game completely. He was a machine, man. Daai ding is dis 'n os daai. Hy begin my meer en meer ding aan Osdurant. Onthou jy vir Osdurant? Hulle name is dieselfde. Nee, hy's onvernietigbaar. Hy's onvernietigbaar. En who else? Pollard's kicking was very impressive. I mean, even Ribbock, he also kicked 100%. He had one and he kicked it over, which was a turn. Well, Pollard was a Maar hierdie slag was sy strategiese spel. Ek verstaan nie hoe hy 'n man van die game gekyk het, want vir my was die hele span om eerlikwaar, vir my was die hele span, miskien is dit hoe Engeland ons gespeel het. But I just got a feeling of average. It wasn't the normal, I get in here every Monday and I'm so excited. My spelers and all that. Look, the result was there. We won by 1 point. So who am I to say that? We're so used to coming in here with excitement. That game really didn't. I say if I tell you the really honest truth, and you're probably going to slap me from where you're sitting. Ek was by Malalaan om my pel Chris te gaan ondersteun in sy liga games. Toe sit ek in 'n golfkaart en daai het met 'n paar buckets koeldrank of wat ook al daar binne in was. Toe hy son my klap. Toe ry ek terug van Malalaan so 7 ure wat ook al. Toe moes ek braai vir Rico en vir hulle. En toe kom ek hier aan die eerste helfte kyk ek dit so aan. Tweede helfte nee, gaan sit ek net op die couch. Rico en Joe was agter. Toe slaap ek die tweede helfte. Toe ek hoor net my vrou skree, Joe skree, Rico skree, almal skree. Ek word wakker, maar ek het die game daarom gister gewatch weer en so 2 uur in die nag Saterdag aand. But for me to follow, that's what I'm trying to say. I never doubted that we'd lose. You know how I felt. I didn't believe the fact that they gave us such a good run surprised me. I knew it wasn't going to be but I thought 7, 8 to 14 points. That was my Super Group prediction. Toe ek die game weer check, ek is oortuig daarvan dat ons het onsself 'n good run gegee en dat dit nie regtig Engeland is wat vir ons 'n go gegee het nie, want hulle het niks vir my gedoen wat briljant was. Stem. If they were brilliant, that's what I'm saying. They would have cut through our defense and go and score. Their black line was as slow as their Mini Coopers, I tell you now. they no. There was no flair, man. Come on, let's be honest. But dis wat ek sê. That was average. Die hele game for me was, I think they both went there to spoil and that, look, it worked for us. En ek is een wat sê, it doesn't matter how you win a game. Ek dink nou oor daai Monabi ding weer. Ek het teen Polen en Lanja gespeel eendag en daai tyd was dit baie erg. Jy moet wen het was, you know what I mean. En ek weet, ek was boom en ek het hom ook 'n bietjie van 'n derogatory comment gemaak. Daai man het nooit weer met my gepraat in sy hele lewe. Polen en Lanja played for South Africa. I brought him out of Davidson. He never spoke to me again.
but that afterwards I went up to shake his hand. He said, no, I'm never, nee, jy weg is jy. And I get one verduidelijk, man, is a game, because that guy was talented and we had to put him out at all costs. So this is what sport is about. You know, you got to rile them, get them off their game. It's what Rassi does with all the sound systems. You know, the crowd is there. But that's one thing about Argentina and New Zealand that really got to me, was the silence in the stands. Ja. It was as if there wasn't a crowd there, compared to these other games where everybody's singing and passion and alles. That game, that was as if there was no supporters. Yet the stadium was full, but it wasn't that normal. Luister, dink jy Dwayne het goed genoeg gedoen om Saterdag dalk 100%. weer in die beginspan 100%. 100%. Sorry dat ek ook vergeet. Weet jy wat nee? Ons spot nou elke week dat ons name dropping doen. Nou is ek bang omdat ons so halfe verbintenis met hom het, dat mens nou subjektief is. Maar ek het tog die gevoel gehad dat ek is baie dankbaar bly dat hulle vir Dwayne Vermeulen vir hierdie wêreldbeker gekos het. Ek dink hy het een of ander element daar ingebring, but above that, every game is a good, solid Springbok game. If you look at Libbok's first penalty, as jy aan die agterkant kyk, nee, dan sien jy Dwayne, en hy hou nie op, hy praat met hulle almal, hy praat. Ja. Every time you see him when the game is dead, you'll see Dwayne is talking the whole time. There was and it's bringing sometimes, dan lyk dit asof hy die ouens bedaar, wag so 'n bietjie. Kalmeer. Yes. Uiteindelik, there was a stage where they started to panic, and you could see it because they were behind. I mean, with 56 minutes, we thought we were losing. Say again what you were at Doop's house. Het julle nie gedink ons gaan hierdie game verloor? En toe kom hulle terug. En ons wen met 1 punt. Maar weer eens oor Dwayne, nee. Ek het dis oor die hele span nou. Ek het toe hulle die foto vat van die span voor die tyd, die hele video gewatch. Daai man Libbok is hugging Kwagga. Kwagga is playing with Ninaba's head. Dwayne, the ox behind him, or Trevor, hy speel met hy het so 'n klein kolletjie, hy lyk amper soos 'n Catholic, anyway, en toe speel hulle met hierdie ding van sy, en hy lag so vrolik, en daai boys is soos 'n familie, you can say and do what you want. That's unity, man. Yeah. You watch them, they're all smiling, they're all playing. I'd love to play in a side like that is got so much camaraderie and brotherhood. Yes. You know what I mean? Die ding wat snaaks vir my was oude Borthwick is it, wie is die coaches? Ja. Hy het gesê na die tyd, hulle het so baie spelers under 25 and we only had one under 25. En soos wat hy sê is that England's rugby's got a hell of a future. And 99% of coaches will always win, like Eddie Jones, everybody. Ek gaan nou, jy het geweet, jy gaan verloor van die begin af. Jy hoef nie te sê, jy is besig om 'n span te bou. But what I'm trying to say is, the Springboks have been together for a while now. You can see it, the way they talk to each other, the way they hug each other, the way they play with each other. And yes, it's when Rassi started, en hy het besig om 'n span te bou, en so voort. So jy verstaan. So is it a bad thing to have older players? I don't believe it. I think older players bring a lot of like you say, dit gaan en dit het ek nou met hierdie wêreldbeker gesien. Dit gaan oor die mix wat jy bymekaar kan sit. Ek bedoel eintlik sou geen mens in sy right mind gedink het jy moet iemand soos Dwayne Vermeulen saamvat nie. Ja. Maar kyk wat het daar gebeur. Portugal has just brought Ronaldo back into the side. He's 39 years old or 38 years old. He's the only player in the world to score 40 goals. I know he's playing in a farmers league out in Saudi Arabia. Maar nogtans, jy moet steeds daai doele ding. So every coach that's worth his thing will always have a more experienced player on the side. And that is the guy that literally En die ding wat Rassie die beter as enige ander afrigter in die wêreld doen is, hy sal 'n 10 tree vooruit wanneer dit by innovation kom.
Hulle try innovative te wees. Those guys, all the other coaches are busy still trying to paint the lines. Russies painted the lines on the street already long time ago. Daai goed moet julle weer paint. Elke keer het hy iets anders en ek meen, yeah, world media has got a lot to do with it because I do suppose, and that's the first time I really look at it properly, but the media does take things out of proportion. Yes. And I think even this thing, want wanneer Nabi gesê het, die bal is op die wit kant, ek dink miskien Curry het dit uitgegaan, but afterwards he doesn't want to make a comment. He doesn't want to say a word. They say to him, Curry, wat het gebeur? Hy sê nee, ons los het. Hoekom los jy dit? Jy wil ook teen ons iets gedoen het so dat you could have imbalanced us. But I ask you as well, what can a referee do in a case like that? There's nothing he can do. Ja. Daar's niks. Daai is wêreld rugby wat moet sê wat jy gedoen is verkeerd. Do you understand? So to go to the referee and ask him what to do. Maybe I'm wrong, but surely a ref can't do. There's nothing he can do. Ek weet nie, miskien kan nou Colin Hoffman, wat hy is 'n sportkenner, vir ons sê of daar iets in die reëls is daaroor. Ek weet nie, ek ken nie my reëls so goed genoeg nie. Soos ek sê, ek en Arnaldo, ons maak glad nie asof ons kenners is nie. Ons is maar net braaivleiskeerders. Maar wie weet beter as 'n braaivleiskeerder? Luister jy maar volgende Saterdag. Ja, wat dink jy gaan gebeur? I was just going to ask you, jy's nou meneer nie naby. Wat jou span vir Saterdag? Ek dink, as ek meneer Nieuwenaber is, dan draf ek met exactly the same team on. En miskien dan daai 7-1 verdeling weer. Ja. Maar dan gaan dit gaan beteken dat jy die span noodwendig moet verander, die begin opdraf span. Maar ek sê een ding sê, dit maak nie saak wie hulle kies van watter kant af nie. Enige van daai spelers wat op die reservebank is goed genoeg om in 'n beginspan op te hardloop en 'n verskil te maak. Ek sweer, vir my, begin ek, one change I'll do is I'll bring Moody back in at wing. I'll definitely bring that lighty in the, hy's vars. Jy ken hom teen die All Blacks, hy's 'n machine, man. I'll bring him in. People are saying that you should bring in I don't believe it. He hasn't had game time. He's coming back from an injury. It's not the time to bring him in. Ek's baie jammer. Jy was net daar vir hy's 'n backup. Ja, nie as 'n backup. Hy kan nie in my ek hoor almal, hoekom het julle hom gevat? Hy's die beste. Dude, he hasn't got the game time to play in this World Cup. Sorry. He went on a free holiday. I would have brought in a strong scrum, another scrum for the scrum. Ek sal hom nooit inbring nie, want hy's dit. Vir my is ons centers definitief Jesse Creel, Esterhuizen en Delandi. That's it for sure. Whichever one, you have one on the bench. Same thing again. I'd start with Faf I would start with Faf. Yes, I think so. On Saturday. Ek dink jy's reg. Ek sou Reinagh tweede inbring. Die scrum begin net soos wat hy begin het die laaste 2 games. En maak hy substitutes, maak het vol, want ja, dit is waar die game gaan wees. Because New Zealand against Argentina, they're number 10, we have to nullify him. Daai Richie Mahogany or whatever his name is, Mahunga, hy het 'n briljante game gespeel. Hy was definitief, he was back. That number 9 and 10 of New Zealand is the whole thing of the game. They a package, Hulle is briljant. Ek het lanklaas gesien 2 ouens and they're just getting better and better and better, en hulle New Zealand, maar weer eens, wat sou ons teen die Argentinas gedoen? Ons sou ook hulle met 30 of 40 punte gewen. You're only as good as what the other team allows you to be. It's always been like that. You know what I mean? So England didn't allow us to, we also didn't go out there with the same attitude that New Zealand went in. I don't know, sometimes we should go out. GK sê Emerson die ander spanne se koppe. Colin Hoffman sê begin met Pollard en Faf as skakelpaar. I don't know, Colin,
Libbok is good in the beginning. Bring Moody in vir Arendse, sê Werner Swart. Dis wat ek sê. Maar Colin, ek stem met jou. Dis 'n beauty van ons span. Ons kan Pollard of ons kan Libbok insit. Let's be honest, Libbok's he had a offish game against the English, but they played against him for that. Maar hy het 'n goeie wêreldbeker gehad en hy het 'n goeie the run up to the World Cup is being good. So I don't know. I'd rather play Libbok first and then bring Pollard on, because if you've got Pollard and then you want to bring Libbok on, is that going to be? You know what? That's more scary than that. Is baie meer. Maar kyk, ek is net bly ons het weer die kans om te braai en kyk, ek het plankies steaksous gebruik hierdie naweek, nê. Dat dit by my ore uitloop. Luister. Steak gebraai, ribbietjie gebraai, wors gebraai, ribbietjie. Dit staan nog steeds op die tafel hier buite op die dek. Maar luister, ek kan nou my hare gaan sny. Hierdie middelpaas vir my. Ek het gesê from the beginning I haven't cut my hair, so at least now I can go cut my hair, because hierdie hare kom in my oë nou. Weet jy, ek moet so maak in julle tyd. Kom ons praat gou oor die cricket voor jy. Ons het heeltemal vergeet. Hulle het Engelse. Maar hoe werk dit? Hier kom Nederland. Hulle laat ons soos absolute amateurs lyk. In the next moment gaan trampel ons vir Engeland. In Nederland, die game beteken niks. We've got 10 games. You play again, there's 10 teams, so you've got 9 games. You just got to make sure you're in the top 4 and you guaranteed a semi-final and a final. It's nie soos hierdie wêreldbeker waar you got kwarteinde en niks. Dis op 'n puntesysteem. We've got the biggest run rate. We're 2.02. Ons sit derde nou met 'n game in hand. Ja, ons het Klaasen het soos 'n masjien gespeel. Die ou wat my mees beïndruk, ek het nie gedink I never rated him till this World Cup, is that Kopseer, the bowler. He's a great little bowler. Oh, en hy het passie. Maar what they had to get 400 and we beat them at 269 runs. Nee, we absolutely trampled them. Netherlands, it's the second time they've beaten us. I got a feeling, weet jy wat, hulle is besig om te bou. Maar wat interessant vir my is, nê, van ons Suid-Afrikaanse spanne, rugby en cricket. En ek dink ons het dit al voorheen gesê. We are purely South African. Kyk, Engeland sit daar met Maoris in hulle span. Milan speel vir Engeland cricket. Die Skotte sit met Suid-Afrikaners in hulle span, die Ire sit met vreemdelinge. Die is almal het 'n vreemd Franse. Jy kan die Franse vreemde legioen noem. Maar ons sit Australië speel teen ons in die cricket. En ek het so gelag want meneer Labouche, hy speel daar en maar sy neefie sit en his cousins are watching him, but hy labeskag nie. Maar meneer Labouche, hy sit met in die kok en hy praat met sy mense in Afrikaans. Maar meneer Labouche kan Afrikaans praat. Dit het my so laat lag. But I love that Labouche. I think it's that's I don't even know how you get to Labouche. Dis labeskag nie van crying out loud. Luister maar wat kan ons nie ook net ietsie sê oor meneer Verstappen nie? Meneer Verstappen. Of van die groote, van die New Zealand side. Die ou van New Zealand, waar het hy gekom? Uit Holland of Suid-Afrika? Want die van kom, it's either from Holland, that's Holland. South Africa. No, there's no mention of the guy. That's hy's 'n lok of iets daar by New Zealand van die groote. Ja, nee, daai kom uit hy's nie niks te doen met ons. Jy sal daai van ook kry in Amerika. Van die Hollanders wat daai desjare sy toe getrek het. Hoorie maar, is jy bly oor Max? Ja, 50th. I thought he got his 50th Formula 1. He's the first person ever to win 3 in one country in one season. Max Verstappen. Dis nie dat sy graag so goed was. It was alles oor, even Lewis Hamilton says, the guys, Lewis is starting to accept that Verstappen is that good. He started 6th on the grid. Ek is baie bly oor Verstappen, maar wat wou ek sê oor hom? Ja, ek het gedog 50. Ja, dis a lot. Lewis is leading it with 103. Lewis Hamilton, ek kan hom nie sommer
because just because it's a personal issue. But the guy got 103 Formula One wins. Verstappen still has to get 53, but he's very young. I'm sure he's going to do it. Ja, nee, well done to Max weer. Shit. Dis my goeie vriend Arnaldo Paulo. Hy is die eienaar van Abiga Roadhouse hier in Nelspruit. As jy ooit hier deur ry, moenie verbyry. Jy sal hom sien daar op die hoek. Met die groot pad Witrivier toe. Hulle maak net sulke maase burgers en dagwoods en allerhande goed daar en hulle maak dit alles self. Hulle bak hulle eie rolls, hulle maak hulle eie patties en alles. Never pass there, nee. En dan wil ek net sê, ek is baie bly om te sien Gerard Buileveld is vanoggend by ons hier. Gerard, ek het jou al 2 of 3 keer probeer bel, net om te hoor hoe dit met jou gaan, maar ek kon toe nog nie antwoord kan nie, ek gaan weer 'n slag probeer, maar ek is diep dankbaar, innig dankbaar om te sien jy's vanoggend hierso. Een van ons spesiale kykers hier op Nuuspod, hy is al van die begin af hier. Dit gaan nie baie goed met Gerard op die oomblik gesondheidsgewys nie, so dink asseblief van hom. Almal anders wat siek is, ek weet nie van almal nie. Sharon sê bankbesonderhede. Sharon, ek dink daai wat jy daar het is reg, 4101 228 985. Kom ons pin hom gou, dan kan iemand hom gou sien. Nee, ek kan hom nie pin nie, jy kan hom pin. Is dit nie my bankbesonderhede wat daar moet wees? Have a lovely day. Dit is baie goed om hier te kyk, baie dankie. George, alle heil en seën, steek op stinkie. Dit was lekker om julle te sien op 'n maandagoggend. Môre is ons terug. Ons het 'n bietjie sport vanoggend gesels, môre fulltime news. Dan vang ons weer op met die nuuswêreld. Maar lekker, onthou net, soos ek altyd sê, ek en Arnaldo ons is nie regtig kenners van rugby nie in die sin van kommentators nie, maar wie beter as 'n ou wat om 'n braaivleisvuur sit, om 'n game te ontleed, man. So, ons doen dit sommer ook maar vir die prette bietjie, net om seker te maak, jy verstaan dit. Daar is ouens wat slimmer as ek en Arnaldo is. Sal dit nie te hardop erken nie. Maar, dankie dat julle saam kyk. Daar is die bankbesonderhede, is Absa, checkrekening 4101 228 985. Dis die een manier hoe jy vir 'n Nuuspod kan help. En die ander manier wat ek dink die maklikste is om teen R19.99 per maand in te teken. Mense, ek weet nie man, julle moet nou vir my sê of ek verkeerd, nee, ek het 'n besluit geneem. Ek weet nie of ek naïef is nie, dalk is ek heeltemal naïef, maar man, is daar nie 'n kans dat as julle dan nou die R20 betaal, dat julle dit maar kan doen, sommer net omdat julle vir Nuuspod like nie. Ek weet nie regtig, wat moet ek vir jou, ek wil nie mense uitsonder hierso, en ek wil nie materiaal spesiaal beskikbaar stel, asof mense nou sekere special is, of so iets nie. Die Nuuspod se materiaal is beskikbaar. Vir wie ook al. Ek vra, en miskien is ek baie naïef en verstaan ek nie regtig hoe die ding werk nie, maar kom ons kyk, dalk is ek reg, dalk ek vra, as jy Nuuspod like, en as jy my ook 'n bietjie like, asseblief, doen dit op daai manier. Is R19.99 'n maand, en dan weet jy kry op een of ander manier daarom dit reg om Nuuspod te ondersteun. Teen 'n nominale, absoluut nominale bedrag.
George, alle heil en seën, ons het nie vir oggend 'n saampraat program nie. Ek moet 'n ander onderhoud doen wat ek nie vir 'n ander tyd kon skeduleer nie. So ek sal môre weer met die geselsprogram aangaan. Dan praat ek weer met julle. Groetnis. Your country and your people are under attack, you will do whatever it takes. Die huidige traject is kan dit nie so voortgaan nie. Hulle is daar om die land te besteel. Geef me een voorbeeld van 'n minister wat nou 'n minister is wat aangekla is. Ek wil hê dat Suid-Afrika moet werk en dat almal moet 'n toekoms van geleentheid en veiligheid kry.